Is so lekker om weer by julle te kuier vandag en om vir julle te kom vertel wat het ons Sondag by die kerk gedoen. Maar sien julle wat ek sien? Ek het twee maatjies saamgebring vandag, want ek wil dit nie meer alleen doen nie. Toe bring ek twee maatjies saam wat hier by my kuier vandag. Ek het vir Joshua. Hallo maatjie. En ek het vir Esrey. Hallo maatjie. En hulle gaan later ons versie vir julle leer, né? Nee, hulle gaan dit saam met my sê. Maar voordat ons daar kom, wil ek julle eers vertel wat het ons Sondag by die kerk geleer. So ons het geleer van God se storie en hoe hy sy seun Jesus gestuur het vir ons. Ja, vir jou en vir my. En ons het gesien dat God het die wêreld perfek gemaak en hy het die mense perfek gemaak. Hy het gesê dit is baie goed. Maar toe kom die duiwel en hy fluister leuns in ons ore in, né? Nee? Leuns wat ons so vinnig na luister. Hy het leuns kom in ons ore fluister. En ons het toe gepraat van hierdie leuns. Ons het gehoor, ons het die leuen wat ons hoor is jy mag nie, jy mag haat en jy mag boelie. Maar eintlik sê die Bybel ons moet ons vyande lief hê. En toe die ander leuen is wat die duiwel baie keer vir ons sê, is jy's nie so mooi nie of jy lyk anders as ander en niemand hou van jou nie. Maar die Bybel leer ons in Genesis, ons is gemaak in God se beeld en God is perfek. Daarom is ons baie mooi gemaak, né? En toe die ander leuen wat ons gehoor het, is as mamma en pappa met jou praat en jy hou nie daarvan nie, dan mag jy agter hulle rug sleg praat of jou oë vir hulle rol. Maar toe sê die maatjies nee, dit is 'n leuen. En in die Bybel sê dit ook vir ons, jy moet jou ouers met respek behandel, want dan gaan jy 'n lang, gelukkige lewe hê. Hoe wonderlik is daai belofte nie? En toe die ander leuen wat ons baie keer hoor, is dat wat die duiwel vir ons kom sê, is ek mag jok sodat ek nie mag raas kry of in die moeilikheid kom nie, want niemand gaan weet dat ek jok nie. Maar dis 'n leuen, maatjies. Die duiwel wil ons so vang, want God se woord sê in Psalm 101, sê hy, daar sal niemand in my huis bly wat bedrog pleeg nie. Wie leuns vertel, sal nie voor my oë staande bly nie. Dit is erg, né, julle, dat ons moenie jok nie, né? Jesus het van gekom sodat ons nie moet jok nie. En dan die laaste leuen wat die duiwel baie keer vir ons sê, dan sê hy, almal in die wêreld sondig, so dis oukei vir ons om ook te sondig. Ons kan maar 'n bietjie doen wat ons wil, want ons gaan mos kerk toe. Maar dit is 'n leuen, maatjies. Ons kan nie net doen wat ons wil nie. Ons moet doen wat wie wil? God wil doen, né? Dis wat ons moet doen. En toe het ons by ons versie gekom vandag. Nou is julle twee reg vir ons versie? Ja. Ooh, julle lyk nog nie reg nie. Is julle reg? Ja. OK, hier gaan ons die versie sê, né? Hy gaan so. 1 2 3. Johannes 3 vers 16 sê: God het die wêreld so lief gehad dat hy sy seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Sjoe, maar hulle het dit mooi gesê, hè, maatjies? Ja. So julle beter kom volgende Sondag, dan gaan julle ook hierdie versie leer, nê? Nee. Maar ek wil hê julle moet onthou, in hierdie week moet jy hierdie versie, net soos wat hulle hom geleer het, moet julle dit vir ander maatjies gaan leer om vir hulle te sê, God het die wêreld so lief gehad dat hy sy seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. Ons kan nie wag om julle volgende Sondag te sien nie. Kom ons sê vir die maatjies bye. Bye.